maatjies, dis so lekker om julle weer te sien. Ek wil vandag vir jou 'n storie vertel. Wie van julle kan swem? Ek weet ek kan swem, want ek moes swemlesse kry toe ek klein was. Ek weet nie of julle weet nie, maar ons het nie net die gawe om net te kan swem nie. Iemand moet ons kan leer. So toe ek baie klein was, ek was 6 jaar oud gewees, het my mamma vir my gesê, vandag gaan ons leer swem. En ons het 'n groot swembad gehad, so hy het baie scary gelyk en ek was maar klein, so dit het amper vir my so groot soos die see gelyk. En my mamma het in die swembad geklim en sy het daar gestaan en sy het gesê, kom, spring in. En al wat ek kon dink is, ek gaan misspring of ek gaan verdrink, my mamma gaan my misvang, want dit is scary. Het julle al so gevoel, het julle al bang gevoel as iemand vir julle ietsie vra? En ek staan daar, sê my mamma sê spring, en sy sê ek gaan tot 3 tel, en sy tel 1, 2, 3, en toe spring ek net. En ek dog, nou, ek gaan verdrink, en voordat ek weet, is my mamma se arms om my, en dit is waar ek geleer swem het, en vandag kan ek swem. Ek is nou nie 'n professionele swemmer nie, maar ek weet om te swem, want my mamma het vir my gesê om te swem, en ek het haar vertrou. Maatjies, ek wil vandag vir julle sê, baie keer is dit moeilik om geloof te hê, om vir God te vertrou, want ons weet nie wat gaan aan nie. Maar God sê, soos wat my mamma vir my gesê het, spring in die water, ek gaan jou vang, sê God vir ons, kom na my toe, ek sal by jou wees, en hê geloof, wees by my. Vandag gaan ons praat oor hoe kan ons geloof hê in God, hoe kan ons vertrou, hoe kan ons net na hom toe gaan en weet dat hy ons gaan beskerm. Hallo maatjies, ek hoop dit gaan baie goed met julle. Ons het vandag 'n baie oulike les vir julle. Sê gou vir my, weet julle dalk wat is hierdie? Dit is 'n oogklap en as jy hom so aansit, kan jy absoluut niks sien nie. So weet julle wat gaan ons nou doen? Ek gaan hom vir Nathan aansit. Nathan moet my vertrou. Nathan, vertrou jy vir my? Ja, doen. Ek is so bly om dit te hoor. Maatjies, ek wil gou vir julle hierdie beeldjie wys. Net soos wat Nathan my vertrou, so moet ons op die Here vertrou. So ek wil gou vir julle hierdie voorbeeld wys. Kyk gou vir ons hier. Ek gaan nou vir hom hierdie oogklap opsit en dan werk ons van daar af. Nathan, jy gaan vir my luister na alles wat ek sê as ek hierdie oogklap aansit. Jy gaan na elke woord luister wat ek sê. OK, daar sê kom ons begin maatjies. Kan jy dit sien? OK. Draai na my toe. OK, kom nader. Daar sy. Draai, lekker Nathan, draai. Daar sy maatjies, ons kry hom gou 'n bietjie dronk. Stap 1 tree vorentoe. 1 tree links. Bietjie draai na my toe. OK, nou trap jy net agtertoe. Klein treetjies agtertoe, Nathan. OK, gaan bietjie skuins agtertoe. OK, en gaan sit. Mooi julle, hy het dit reg gekry. Net soos wat hy na my stem moes luister, so moet ons na God luister. Hy lei ons, hy bly vir ons die pad. Hy hou ons op die regte pad. Ons weet nie wat hy vir ons beplan nie, maar ons moet vertrou en glo in dit wat hy vir ons beplan, maatjies. OK julle, ek hoop dit help julle op geloof. Ons moet ons geloof bou. OK maatjies. OK maatjies, nou het ek gesien dat ek ook wil leer swem, want ek weet nie hoe om te swem nie. Amy se storie het my nog geïnspireer, so ek gaan met my mamma gaan praat en dan gaan ek leer swem. Ek gaan net nou vir julle sê hoe dit gaan. The Lord said to Abraham, "Leave your country, your family, and your relatives, and go to the land that I will show you. I will bless you and make your descendants into a great nation. You will become famous and a blessing to others. I will bless anyone who blesses you, but I will put a curse on anyone who puts a curse on you. Everyone on earth will be blessed because of you." Abraham was 75 years old when the Lord told him to leave the city of Haran. He obeyed and left with his wife Sarai, his nephew Lot, and all the possessions and slaves they had gotten while in Haran. When they came to the land of Canaan, Abraham went as far as the sacred tree of Moreh, in a place called Shechem. The Canaanites were still living in the land at the time, but the Lord appeared to Abraham and promised, "I will give this land to your family forever." Abraham then built an altar there for the Lord. Later, the Lord spoke to Abram in a vision. "Abram, don't be afraid.
I will protect you and reward you greatly." But Abram answered, "Lord, all-powerful, you have given me everything I could ask for, except children. And when I die, Eliezer of Damascus will get all I own. You have not given me any children, and this servant of mine will inherit everything." The Lord replied, "No, he won't. You will have a son of your own, and everything you have will be his." Then the Lord took Abram outside and said, "Look at the sky and see if you can count the stars. That's how many descendants you will have." Abram believed the Lord, and the Lord was pleased with him. The Lord makes another promise to Abram. The Lord said to Abram, "I brought you here from Ur in Chaldea, and I gave you this land." Abram asked, "Lord God, how can I know the land will be mine?" Then the Lord told him, "Bring me a 3-year-old cow, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a dove, and a young pigeon." Abram obeyed the Lord. Then he cut the animals in half and laid the 2 halves of each animal opposite each other on the ground. But he did not cut the doves and pigeons in half. And when birds came down to eat the animals, Abram chased them away. As the sun was setting, Abram fell into a deep sleep, and everything became dark and frightening. Then the Lord said, "Abram, you will live to an old age and die in peace. But I solemnly promise that your descendants will live as foreigners in a land that doesn't belong to them. They will be forced into slavery and abused for 400 years. But I will terribly punish the nation that enslaves them, and they will leave with many possessions. 4 generations later, your descendants will return here and take this land, because only then will the people who live here be so sinful that they deserve to be punished." Sometime after sunset, when it was very dark, a smoking cooking pot and a flaming fire went between the 2 halves of each animal. At that time, the Lord made an agreement with Abram and told him, "I will give your descendants the land east of the Shihor River, on the border of Egypt, as far as the Euphrates River. They will possess the land of the Kenites, the Kenizzites, the Cadmonites, the Hittites, the Perizzites, the Rephaites, the Amorites, the Canaanites, the Girgashites, and the Jebusites." Maatjies, so ek het saam mamma gaan swem, maar laat ek net vir julle 'n geheim vertel. Dit was nie maklik nie. Ek het 'n paar keer het my neus gebrand van die water en ek het water gesluk en gehoes en mamma het elke keer vir my gesê, "Dis oké, kom ons probeer weer." Dan het ek weer die YouTube moves probeer, links, regs, maar dit het nie gewerk nie. Mamma het op my maag gedraai en dan het sy gesê, "Skop so met jou voete, skop, maak so met jou hande." En dit was glad nie soos wat YouTube gewys het nie. Mamma het my geleer en ek het haar stem gevolg hoe om te swem. So maatjies, ek is super opgewonde. Ek kan nou swem. Ek kan nou in die water ingaan, dat die water tot ewen by my heupe toe gaan. Ek kan onder water gaan sonder dat my neus brand van die water. Mamma het my baie mooi gehelp om te swem. So, ek was bietjie bang gewees, maar hoe meer ek geoefen het saam met mamma en ek het haar vertrou, hoe makliker het dit geword. Maat, 'n mens dink geloof is belangrik. Ja, geloof is belangrik, maar weet julle wat? Ons moet geloof hê in die Here. Ons moet glo dat hy ons verlosser is. En weet julle wat, maatjies? In die Bybel leer ons om 'n anderste soort geloof te hê. Ons leer om ons fondasie van geloof reg te kry. As ons fondasie nie reg is nie, dis net soos 'n huis. As 'n huis se fondasie nie reg gebou is nie, dan gaan dit in mekaar inval. Nou so is ons geloof ook. Ons begin by die basis. Ons moet eers ons fondasie daar reg kry. Nou maatjies, hoe kry ons dit reg? Deur om kerk toe te gaan, om te bid en dan daai koneksie met die Here te hê, maats. Ons moet glo. En weet julle wat? As ons glo, is enige iets moontlik. Nou, ek weet nou nie van julle nie, maar soos ek vir julle gesê het, ons fondasie moet reg wees. Nou, as jy in die Here glo,
dan begin jy 'n nuwe pad saam met die Here te loop. En soos wat jy die pad loop, so lei die Here jou. Nou weet julle wat gebeur dan, maats? Ons gee totaal en al oor en ons glo in die Here. Ons glo dat hy altyd vir ons beter dinge beplan. En soos wat ons glo, so word ons geloof sterker en sterker. Goeie dinge gebeur met ons en dit bou weer eens ons geloof. So groei ons geloof, maatjies. So weet julle wat, kom ons vertrou op die Here en ons weet wat hy vir ons beplan. Hy sê selfs in Hebreërs 1, om te glo is om seker te wees van die dinge wat jy hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Nou maatjies, ons kan nie vir God sien nie, maar ons weet, hy's elke sekonde by ons. Ons weet, hy weet wat vir ons beplan het. Net soos wat ons gesien het met Frikkie Fokus en Nathan hulle. Hy weet wat hy vir ons beplan, nog ver voordat ons enigstens kan weet wat aangaan. So wie anders om te vertrou? Kom ons vertrou op die Here en ons sit ons geloof in die Here. Tata my liewe maatjies. Maatjies, so ek het nou gesien van Frikkie wat wil swem en Amy wat haar mamma haar geleer het hoe om te swem en sommer Janita se storie wat sy praat oor die Bybel oor hoe om te glo en dat 'n fondasie daarmee hê. Nou ek het dit vir myself geluister toe ek hierdie geluister het, dink ek myself maar dit is so groot woorde, hoe weet ek om geloof te hê? En in die Bybel praat God ook met die mense en hy sal vir hulle sê, moenie steel nie, want dit is nie hoe dit moet wees nie, moenie jok nie. So ons kan ook so luister vir mamma se stem wat vir ons sê, boetie, sussie, moenie dit doen nie. Of as mamma vir jou sê, dis okay, hou net aan my vas, ek het jou. Net daai stem om te hoor, dat jy kan glo in jou hart, dat hulle het jou, en dat jy nie gaan seer kry nie, net soos wat die Bybel ook vir ons sê, dat God is by jou en het jou lief, vertrou op daai stemmetjie wat met jou praat, want dit is waarop geloof kom, as jy moet weet wanneer jy bang is, en soos wanneer jy by die swembad inklim, en jy's bietjie bang jy gaan verdrink, en mamma sê vir jou, dit is okay, ek is met jou, glo in daai stemmetjie, dis wanneer 'n mens hierdie groot woord, geloof bietjie het, en God praat ook met ons, so volgende week gaan ons bietjie verder praat oor, hoe praat God met ons? So kom ons dans bietjie maatjies. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us, save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Yeah, yeah. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing